3 April 2025, aan sy eervolle vermelding, snel verhaal. Opslagkoeltjie uit die pen van Henny de Tooy. Ek weet nie of daar so 'n woord bestaan en of hierdie dalk as neologisme kan deurgaan nie. Maar dis nou daardie een hardnekkige koeltjie op die vuur wat net nie wil doodgaan nie. Na ons braai en kuier rondom die vuur gisteraand, is die vuur doodgegooi met water. Dit was omtrent 11 uur. 5:30 staan ek toe op en wil die vuur aan die gang kry om koffiewater te kook. Met 'n paar droë stompies en 'n geblaas begin die dooie vuur skielik weer lewe kry, sonder hulp van enige aansteker. Daardie een hardnekkige koeltjie wat heel nag vasgebyt het en op hierdie oomblik gewag het. En skielik begin van die ander ook lewe kry. Die wat al baie gekamp het, sal weet waarvan ek praat. En ek dink onwillekeurig aan bosbrande. Is dit nie hoe baie van hulle begin nie? Daardie een opslagkoeltjie wat met die regte aanmoediging en motivering en so klein opstootjie weer vlam vat. Onbedoeld, maar dalk bietjie agterloosig. Dalk het ek nie 100% seker gemaak nie. Maar dit laat my aan iets anders dink, iets negatiefs. Argumente, rusie, bakleiery, egskeiding. Om maar net 'n paar te noem. Is dit nie dikwels hoe dit ook begin nie? Daardie een koeltjie wat net nie wil gaan lê nie. Wat weer vlam vat, nadat die verskil en rede vir die verskil lankal uitgedoof is. Daardie koeltjie wat net 'n effense blaas nodig het om weer op te vlam. En ongelukkig, hy iemand wat daardie aanblaaswerk doen, soms selfs 'n buitestander, wat nie die aanvanklike vuur gestook het nie. Is jy dalk daardie hardnekkige koeltjie wat maar net nie wil gaan lê nie? Maar daar is ook 'n positiewe kant, die geestelike kant. Soms is ons soos daardie gisteraand vuur, mors dood, of amper nog so klein koeltjie wat nog gloei. En dan kom die Here by wyse van spreuke om vuur te kom aansteek vir koffiewater vroegoggend en blaas so bietjie in die amper dood vuur. Daar is weer hoop. Daar is weer lewe. Maar ons moet hom daardie koffiemaakgeleentheid gee om weer die vuur aan te blaas. Voel jy soms soos daardie uitgebrande vuur, amper morsdood? Laat hom toe om weer daardie vuur aan te blaas.